In die CBC Dingo speel Robert Whitehead die rol van Bake Hines. Hy is getroud met Aartsfeeks Kimberly, gespeel deur Marissa Drummond. Maar sy het deesdae ook 'n jaloerse nuwe aanhanger. Ek verstaan nie. Wat het hy wat ek nie het nie? Ek is langer. Ek het 'n kop vol hare. En ek is heel wat jonger. Dit maak nie sin nie. Dis juist die ding. Ek hou van ou goed. Ook maar goed, want vandag praat ons net oor ou goed. Jep, Jomery gaan vir ons 'n paar van Marissa en later Theodor Jantjies van Sewende Laan se erfstukke waardeer. So wat dink jy Marissa, is daar vir my 'n toekoms as 'n seepiester? Nee. Wow, okay. Eina. Maar goed, vertel my 'n bietjie meer van jou versameling. Die meeste van die goed wat ons hier het vir ons vandag is maar erfgoed en goed wat aangepas is van generasie na generasie. Dis vir my 'n wonderlike voorbeeld van 'n familiegeskiedenis. Iets wat spesifiek my oog gevang het is hierdie Anglo-Boereoorlog sertifikaat. Pieter Adrian Bosman, hy was my pa se oupa geweest en dis 'n sertifikaat van die Boereoorlog en hy was 'n Kaapse rebel geweest en natertyd moes my oupa die sertifikaat ingevat het magistraat om 'n stempel te kry sodat hulle van daai pensioen kon getrek het. Pragtige familiegeskiedenis wat mense gevoel van geborgenheid gee, gevoel dat mens iewers inpas en hoort. Die ander waarde wat natuurlik daaraan toegevoeg kan word is die finansiële waarde en ek moet vir jou sê, ek weet glad nie wat dit werd is nie. En die rede hoekom ek nie weet nie is uiters gespesialiseerd. Maar ek is nogal 'n man wat lief is vir horlosies, so iets wat my oog gevang het is hierdie sakhorlosie. Dit lyk my is die foto 'n monument wat daarop is. Hierdie horlosie is actually die herdenking van die groot trek. Dit behoort aan my pa. My pa is in 48 gebore. Dit is so 10 jaar na die herdenking. Ja, soos ook met die dokumente, het dit ook miskien meer emosionele waarde as finansiële waarde want ons sien ontsettend baie van hierdie voortrekker gedenk memorabilia. Ek dink dit was 'n poging om Suid-Afrikaners wat op daai stadium net uit 'n depressie uitgekom het en baie arm was en miskien nie altyd moed gehad het nie, so weer so 'n bietjie 'n idee te gee van wie en wat hulle was. So nie groot finansiële waarde nie, maar tog 'n lekker emosionele waarde. Hoor pa. Volgens Jomery moet items so sertifikate na erkende kenners geneem word vir waardasies. Hoe meer datums en stempels, hoe hoër die moontlike waarde, maar laminering verminder dit. Nou ja, dis eintlik wat ek vir julle wou gewys het vandag. Dis 'n worstopper. En voordat ek vir julle sê waar dit vandaan kom, moet ek julle net eers wys. Hy's nog in werkende toestand en jy trek hom net gewoonlik so uit en dan sak jy daai trechter gedeelte, jy sit die vleis in en dan verder dan stop jy hom so. Nou dit was altyd 'n groot gestryery onder die kinders gewees. Wanneer jy die wors stop, dan maak die wors derm lig binne-in. En dan moes die kinders altyd gaan geel dorings pluk het en dan na die tyd dan moet hulle nou klein gaatjies in die worsdarm insteek net om die lig te laat uitkom. En dan was dit natuurlik 'n groot eer gewees vir die een wat dan nou hom op die einde die worsdarm kan knoop met een van daai wortels. Dit het behoort aan my oupa se tweede vrou, Jusina Elizabeth Bosman se ouma en sy was Sari Jansen van Rensburg gewees. In sy tyd was dit enige huisvrou se droom. Hulle is almal uit Amerika uit ingevoer, so 1880. Sê vir my wat se waarde sal jy hê? Jy kan verwag om enigiets tussen 1000 en R1800 daarvoor 'n ou klerewinkel te betaal. Sjoe, ek sê gedink dit is baie meer. Sy ouma se ouma se ouma se ouma se ouma se goeder hierdie. Maar nou ja, laat ons aangaan. Ja goed, wat ek nog vir julle het vandag is hierdie springbokbaadjies en die springboktrui. Dit het aan my man se oupa behoort, oupa Dappies. Nou die res van Suid-Afrika sal hom onthou as Fiks van der Merwe. Hy het vir die Springbokke gespeel en dan was hy ook kaptein van die Bloubulle ook gewees vir 'n paar jaar. Daar's twee waardes wat 'n mens onmiddellik opval as jy na so iets kyk. Die een is die fisiese waarde. Wat 'n mens kan verwag om te betaal daarvoor as jy in 'n winkel instap en dit hang daar. Dis enigiets van min of meer so omtrent R900 tot so omtrent R3,500. So redelik prysse, maar daar's 'n ander waarde en dit is 'n emosionele waarde. As hierdie goed op 'n veiling kom en daar's 'n paar vurige springbok ondersteuners, kan dit letterlik enige prys gaan. Ja, ek was al by 'n paar funksies waar die manne groot geld betaal het vir die baadjies. Maar as gewoonlik 'n direkte verwantskap tussen wat hulle vir die baadjies betaal en hoeveel hulle vir die tyd gedrink het. Ja, nou gepraat van drank. Wat ek nog hier het is Bloubul memorabilia. Dit is 'n ere rol van 1938 tot 1990. Dis 'n bottel wyn en dan ook 'n blikkie bier wat dan nou al die kapteine van die Bloubulle van daai jare 1938 tot 1990 op het. En weer 'n keer soos met die sport memorabilia,
is dit ook 'n geval van waar, wanneer, hoe graag hulle dit wil wat die prys gaan bepaal. Baie emosioneel. Ja, ek was baie bly om die goed met julle te deel vandag, maar dis nie te koop nie. Tog op die ouend oupa Fix so goed, né? Oupa Fix het in 1949 in die toets tussen die Springbokke en die All Blacks gespeel. Maar nou eers vir Theodore Jantjies as Sander. Ek soek iets vir Vanessa. Ek het haar lanklaas bederf. 'n Man wat vir sy vrou 'n persent koop en is nie eens haar verjaardag nie. Dit wil gedoen wees. Vanessa verdien 'n medalje en 'n persent. Theodore is in Heidelberg in die Wes-Kaap gebore, maar bly deesdae in Johannesburg se North Riding. Kyk Theo, ek sal ons beïndruk, want ek het glad nie besef dat jy so baie van oudhede hou of so sentimenteel is nie. Sentimenteel nie, regtig nie, maar ek het 'n waardering vir sulke werke. En ek is 'n beginner, ek het onlangs begin. Ek sit actually op my eerste stuk wat ek gekry het. En ek het ook 'n tafeltjie hierso, my tweede babietjie wat ek aangeskaf het. Altoe van die stukke is toevallig uit die periode rondom 1900 en in die cottage stijl gemaakt. Een stoel bijvoorbeeld is een stoel wat door Tonne gemaakt is. En meer Tonne het in Vienna gewoon en gewerk, so rondom 1830 tot 1920 daarom. En hy het in 1841 een patent geregistreer. Hy het uitgevind hoe om hout te buig. Algemene taal bekend as 'n bentwood stoel. Miljoene van hulle is gemaak, want hy kon nou vir ongeskoolde werkers leer hoe om hierdie hout te buig. Hy het individuele komponente gemaak, hy het dan uitgevoer na allerhande wêrelddele, onder andere ook Suid-Afrika, en dis dan hier aan mekaar gesit. Baie interessant. So wat is die waarde van die stoel van my? Jou stoel se waarde is enigiets tussen R1,000 en R1,500. Indien die stoel nie gerestoreer was nie, was dit omtrent R2,500. En ek kan sien dat die stoel gerestoreer is omdat hulle nuwe skroewe gebruik het toe hulle dit weer aan mekaar gesit het en omdat dit redelik goed skoon gemaak het. Hulle het baie van die patina afgehaal, maar gelukkig nie alles nie. Hierdie tafeltjie van my, kan jy vir my meer sê waarvoor dit gebruik was? Dalk lyk dit na 'n bad of iets. Jou tafel is ook 'n voorbeeld van 'n meubelstuk wat ingevoer is, ook rondom 1900, hierdie keer van Indië af. Die tafel verteenwoordig die tydperk toe teedrink hoogmode begin raak het, waar die gewone man op straat hierdie luxe kon begin bekostig. Die tafeltjie se skingbord is los en die idee daarvan was dat wanneer jy nie die tafel nodig gehad het, het jy eenvoudig die onderstel opgevou, weggesit en skingbord in jou kombuis gebruik. Dis interessant om te weet. Baie dankie. Maar gepraat van sentimenteel, Paul, ek hoor jy het 'n paar stukke gebring. Kom ons gaan kyk hoe sentimenteel is jy. Jo Marie waarsku teen restaurasiewerk in oudhede. Dit is gewoonlik die beste om eerder eers 'n kenner te raadpleeg. Dan kyk hierdie twee items is my baie spesiaal. Eerstens die mes. Hierdie is 'n Gurkha Kukri wat my pa vir my gebring het. Nou, hy het baie oor see gereis en elke keer as hy terugkom het hy vir my 'n mes saamgebring, so ek het 'n reuse mesversameling. Die kukri is 'n gebruiksitem gewees wat in die Indiese lande, onder andere ook in Nepal gebruik is, maar daar's nogal interessante en effe grillerige detail as 'n mens daai mes uit sy skede uithaal, né? Die chow notch noem hulle dit, is onder andere daar sodat wanneer hulle dit in 'n geveg gebruik het en jy dan na jou vand raak geslaan het, die vand se bloed nie op jou hande moes loop nie. So hoeveel sê is dit werd? Die messe word vandag nog gemaak en nie is dit omtrent so R400 werd. Jou net 'n datum op wat baie interessant is, want dit bepaal definitief waarde. Dit dra by tot die waarde. Dink die datum sê 1916. Wat regtig waar 'n belangrike element is om te kyk na is provenance. So ons weet min van die mes. As ons meer geweet het, as ons byvoorbeeld 'n baie spesifieke bekende herkoms, soos dat dit in 'n baie spesifieke slagveld gebruik is, sou dit tot en met omtrent R20,000 werd kon wees. Joune dink ek omtrent so R3,500. Ons laat my te sleg nie. Man, hierdie boek, die kook en geniet, dit vat my terug. My ouma het altyd koekies uit hierdie boek uitgebak. Waar het jy hierdie boek gekry? Wel, juist, my ouma het dit vir my ma gegee as 'n geskenk. Hierdie is in 1970 gedruk en is my spesiaal want ek en my ma het elke sonoggmiddag ietsie hier uitgemaak en dit laat my altyd dink aan die goeie tye wat ek en sy saam gehad het. Hierdie boek is naas die Bybel een wat die meeste in Afrikaans gedruk is. Meer as 500,000 eksemplare is al hiervan gedruk. Dis letterlik deel van elke Afrikaner huishouding en dit het waarde. Wel, vir nou R10 is of R10,000, ek dink nie dit maak saak nie, want aan die einde van die dag lê die werklike waarde van in die emosie en die herinneringe wat mens hier aan heg. En dit is onmeetbaar. Beslis. So, wanneer jy braai vir Erfenisdag, dek die tafel met ouma se goed of maak 'n bykossie uit kook en geniet.